Goliat was 'n lelike man, God se volk was vir hom bang. Hy het net skoor gesoek en die Here gevloek. Iemand moes iets doen. Dawid sê, koning, stuur vir my, ek sal teen daai reus baklei. Ek het vir God gevra om my deur te dra en ek weet hy sal dit doen. In die naam van die Here verslaan ek bere, in sy naam kom ek nou na jou. Dawid swaai daai klip en Goliat skrik, want die klip tref toch so gauw. Met een gat in die kop val die reus dat hy hop, en die reus is toe nie daar dood. Maar Dawid staan sterk, sy plan het gewerk, in die Here se naam is hy sterk. Die koning se klere was vir hom te swaar en hy kon die swaard nie dra. Dawid stap na die spruit, haal 5 klippies daaruit en sit dit in sy sak. Goliat lag uit, die man verwag en hier voor hom staan en sien. Maar Dawid maak reg om teen die reus te veg, want hy weet hy is nie alleen. In die naam van die Here verslaan ek bere, in sy naam kom ek nou na jou. Dawid swaai daai klip en Goliat skrik, want die klip tref toch so gauw. Met een gat in die kop val die reus dat hy hop, en die reus is toe nie daar dood. Maar Dawid staan sterk, sy plan het gewerk, in die Here se naam is hy sterk. As 'n groot probleem hier voor jou staan en jy voel soms baie bang, weet die Here jou God is daar by jou, jy kan op hom vertrou. Die woorde wat ons sê is soos klippies wat daar lê, ons moet hulle net gebruik. En wys vir daai reus, jy is nie bevrees, en sê soos Dawid sê. In die naam van die Here verslaan ek bere, in sy naam kom ek nou na jou. Dawid swaai daai klip en Goliat skrik, want die klip tref toch so gauw. Met een gat in die kop val die reus dat hy hop, en die reus is toe nie daar dood. Maar Dawid staan sterk, sy plan het gewerk, en die Here se naam is hy sterk. Ja, ken jy staan sterk, ons plan is al werk, in die Here se naam is ons sterk. In die Here se naam is ons sterk, in die Here se naam is ons sterk.